Hallo en welkom bij Keerpunt. Ek is Skoon, Silver Skoon. Nee, grapper, ons reeks is hallo, ek is die laaste paar weke. En as jy het nog nie gekyk het nie, wil ek jou aanmoedig om terug te gaan daartoe en te gaan kyk. Ons het hierdie reeks begin met hallo, ek is skaam. En dinge wat my en jou skaam maak en oor hoe ons nie die vyand moet vashou plek gee op die dinge wat ons skaam maak nie. Want God het gekom en sy seun vir ons gestuur om aan die kruis te sterf sodat ons skoon gewas kan word. En dis waar ons vandag is. Laaste keer het ons gepraat oor dat ons anders moet lyk as ons die Here ken en die Here dien. En vandag praat ons oor ons mislukkings, ons tekortkominge en hoe dit skoon gewas kan word. Soos ons weet het Jesus ons aan die kruis gesterf en dit het ons van sonde vrygekoop. Al voel het vir jou wat jy gedoen het, is hoe swaar, dis hoe groot las wat jy dra, wil ek jou aanmoedig vandag om het by die Here se voete te gaan sit, want hy was jou skoon. Hy wil nie hê dat daai jou moet terughou nie, hy wil nie hê dat dit jou van hom af moet weghou nie, maar dat jy juist tot hom toe moet nader. So, ek en jy het elkeen dinge wat ons doen wat sonde is. En ons elkeen het ons eie pad wat ons stap, maar in die Bybel was daar 'n vrou wat by 'n waterput gesit het. En sy het sonde gehad, sy het meer as een man gehad, en hopelijk is dit nie een probleem wat jylle het op jylle ouderdom nie, maar dit was haar sonde. En God stap toe, wel Jesus is toe by die put, en die vrou kom nader, en sy kom skep water, en Jesus sê van, hoor jy, wil jy nie bykie vir my water skep nie? En ek dink dit is nogals vreemd, want toe is Jesus, sy is een Samaritaan en Jesus se volk hou nie van hulle nie en praat nie erg met hulle nie. En hierdie vrou reageer so half, kom praat jy met my, ons hou daar nie van mekaar nie. En met een langste rekord sê sy toe vir Jesus, sy kan nie van water gee nie en Jesus sê toe van, kom drink by my die water van lewe en jy sal nooit weer dors kry nie. En interessant wat nog met water gebeur, is ek en jy bad en stort, en ons word skoon, ons was met water, jy was jou kleren met water, en so word ons skoon gewas met water. En deur Jesus' bloed is ons skoon gewas, maar ons moet by hom gaan sit, en by hom ons lewe skoon kry. So, ek wil vir julle deel lees in Psalm 119 vers 9, hoe kan een jong mens sy lewe skoon hou? Die antwoord op, deur om hom te hou aan die woord. Ons sê nou ons is skoon gewas, en Psalm skryf hierdie, hoe hou 'n jong mens se lewe skoon? So nou nadat ons skoon gewas is, kan ons nie die Here se genade misbruik nie. Dit beteken nie omdat Jesus gekom het en ons in die kruis gesterf het, dat ons net kan doen wat ons wil en wat ons goed voel nie. Die skrif is nog steeds dan vir ons 'n riglyn te gee. Die skrif sê nog steeds vir ons moet leef en ons nie moet leef nie. En hier kom die psalm digter en skryf het so mooi, hoe kan een jong mens sy lewe skoon hou, nadat hy skoon gewas is, en dus om aan die woord vast te hou. Ek en jy moet vasthou aan die Bybel, en die voorskrif wat die Here vir ons gee. Ons moet ons naaste so lief hê soos onsself, en optree soos wat die Here het van ons verwag, maar daarvoor moet ons die woord ken. Psalm 1 sê, as jy die woord dag en nag oor dink, dan is jy soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, jy dra op die regte tyd vrug, jy groei wanneer jy moet groei, en jy sal floreer, maar jy kan nie in jou eie krag, en in jou eie, wat ook al jy probeer, in jou eie doen, regkom nie, dit sal nooit gebeur nie, maar as jy die woord vasthou, sal jy wees soos daai boom wat by waterstroom geplant is, en dan sal jy skoon bly, en die Here wil nie, jy moet skoon wees, hy wil nie, jy moet meer skaam wees nie, hy wil nie, jy moet meer, het lyk soos die wereld, en op dieselfde vlak as die wereld wees nie, wil jy moet anders wees, want hy het jou skoon kom was, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie kan leer, Vader, dat jy ons reeds skoon gewas het, Here, jy het reeds die prys vir ons betaal, daarom hoef ons nie meer vast te hou aan die dinge van die wereld nie, daarom hoef ons nie meer skaam te kry oor ons sonde nie, Vader, want u kom en u kom was ons skoon, dat ons in 'n ewigheid saam met u kan leef. Here, en ek bid dat hier in ons harte sal posvat, dat ons sal besef, u het ons reeds skoon gewas, Vader, maar dat u ook die lewende water is, dat ons by u moet kom waterhaal en in u woord moet waterhaal, om aan te hou en reg te bly saam met u, Vader. Die psalmdigter sê dit vir ons so mooi. Here, maar ek bid dat u het ons harte sal vastmaak, dat ons het so sal belei,
Here, dat ons net sal weet, ons kan in u teenwoordigheid wees. Here, baie dankie dat ons u kan vertrou met ons lewens, Vader. Dankie dat u ons gemaak het en ons lewens is werklik u sin. Dit is nie ons eie nie, Vader. Daarom vra ek en ek bid net dat u ons sal skoon was en ons sal leer om skoon te bly en hoe om na u toe te kom en ons sonde te bely keer op keer as ons fout maak. Here, en dankie dat u so groot en genadig is om ons elke keer weer skoon te was. Vader, en leer ons om het ook nie te misbruik nie, maar om gehoorsaam op u te wees. Ek bid dit in u naam alleen. Amen. Dankie julle dat julle ingeskakel het en as dit op jou hart druk dat jy graag gedoop wil word, dis glad nie verpligtend nie, maar as jy graag gedoop wil word, skakel ons asseblief, sodat ons met jou kan reël en dat ons met die doopgesprek met jou kan hê. En dan hopelik sien ons jou dan. Anderste, vrydag aand, by Stoa Keerpunt, sien jou daar.